Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings waar ons oor gebed praat en in besonder wat Jesus ons leer oor gebed hier in Matteus 7. Kom ons kyk na Matteus 7 vers 11. As julle klomp slegte mense net goeie dinge vir julle eie kinders gee, hoeveel te meer sal julle hemelse Vader dit dan nie doen nie. Ek verseker julle, hy sal net die beste dinge gee vir diegene wat hom daarvoor vra. Nou, Jesus maak hierdie vergelyking met ons wat vir ons kinders die beste gee, net so sal ons hemelse Vader vir ons die beste gee, en dan sê hy, maar ons is maar eintlik slegte mense, nee, ons doen sonde, en ons maak baie foute, ons weet nie wat regtig die beste vir die toekoms nie, partykeer bederf ons van ons kinders, partykeer ontneem ons kinders, omdat ons skuldig oor goed voel, en hy sê, maar jou Vader, hy weet wat is die beste. Hy weet presies wat jy nodig het om die story van jou lewe klaar te maak, om die lewe te leef wat jy moet leef. Nou, easy verstaan hiervan. God gee nie altyd vir jou wat jy vra nie. God gee nie altyd vir jou wat jy wil hê nie. God gee vir jou wat jy nodig het. Hy gee vir jou die gereedskap om die paadjie klaar te stap van jou lewe, wat jou die gelukkigste gaan maak. Nou, hier is dit weer wat ons nie glo nie. Ons dink, ek weet wat het ek nodig om my gelukkig te maak. Dis soos my kinders. Hulle glo hulle het roomys nodig, oggend, middag en aand. Dit gaan hulle gelukkig maak. Maar ek en jy weet, het gaan nie hulle gezond maak nie, het gaan nie hulle sterk maak nie, het gaan nie hulle die mans en vrouens maak wat hulle enig moet wees nie. So wat doen die pa? Hy gee wat hulle nodig het. Ek gee die groente, die kos wat ek weet om gaan sterk maak. En is dieselfde, hy sê, en selfs julle ouers wat maar eintlik dom is as het kom by hierdie goed, verstaan hierdie beginsel. Hoeveel te meer gaan julle hemelse Vader nie vir julle die dinge gee wat regtig belangrik is vir jou lewe nie. Wil jy nie God vertrou dat hy weet wat hy doen en dit wat hy vir jou gee nie? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die groot liefde, dat u presies weet wat u vir ons moet gee, wanneer u dit moet gee. En ons kan bid en vertrou dat u 'n Vader is wat lief is vir ons, wat ons verstaan en wat hierdie pad met ons stap. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.